Hallo en welkom by ons gebedsoordenking van die 27ste Oktober 2025. En vandag praat ons oor volkome vrede. Dit kom van Jesaja 26 vers 3 af, waar Jesaja sê, U sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U. Nou dit is die profeet Jesaja wat hierdie belofte bring van die Here af na die volk toe, dat as hulle standvastig in hulle verhouding met die Here bly, dan sal hulle volle en volkome vrede onder alle omstandighede hê. En die rede hiervoor is dat hoe meer en hoe meer konsekwent die gelowige se fokus op die Vader bly, hoe dieper en sterker raak hy of haar vertroue op hom. En dan voltooi die sirkel deur die sterker vertroue bring meer konsekwente fokus wat die gevolg het van volkome vrede. Nou Matthew Henry in sy kommentaar oor hierdie gedeelte sê dat die belofte heenwys na vrede. Dit verwys na perfekte vrede, innerlike vrede, uiterlike vrede, vrede met God, 'n vredevolle gewete, vrede te alle tye onder alle omstandighede. Dit is 'n vrede wat 'n kosbare besitting word, wat bewaar word deur die vertroue en die fokus op ons Verlosser Jesus Christus. So hierdie vrede is nie 'n warm, snoesige gevoel wat die hele tyd in ons harte en ons lyf is nie. Dit is 'n diep wete van welstand, versorging, beskerming en voorsiening, ongeag die woelinge in die wêreld rondom ons. So met dit in gedagte, kom ons bid. Vader, help my asseblief om my gedagtes op U gefokus te hou. Daar is soveel afleidings en menings rondom ons, dat ons U Heilige Gees nodig het om te fokus en ons gedagtes voortdurend aan U te onderwerp. Ek het U lief, Here, en begeer U teenwoordigheid en U vrede. Ek glo U woord, en soos my gedagtes met U hulp op U bly, glo ek dat ek U volmaakte vrede sal ervaar. Halleluja. En ek bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou ja, net voor ons groet, soos altyd, onthou asseblief om op die blog te registreer, as dit is waar jy hierdie oordenking lees, en as jy dit op YouTube kyk, wees so gaaf en klik op die like, subscribe en share knoppies, dan kan ons saam meer mense aanmoedig en bemoedig met die woord van die Here. Nou ja, dit is van my kant af. Totsiens, tot volgende keer.